Goeiedag en baie welkom by die derde aflevering van ons Bybelskool oor Romeine. En vandag is ons eintlik by die groot oplossing van God. Ons het verlede week gesien dat Romeine begin by die probleem van die mens wat nie God tevrede kan stel nie. Ons het gesien dat Paulus sê almal het gesondig en almal ontbreek in die geregtigheid van God. Waarmee hy dan die probleem opstel, as ons dan nou nie by God kan uitkom nie, wat nou? En nou sê hy, maar God kom by ons uit. Nie deur die wet nie, maar deur die geloof in Jesus Christus. Dit is die manier, die oplossing wat God gegee het vir die mens om uiteindelik weer by hom uit te kom. En dit begin by hoofstuk 3 vers 21, en ek hoop julle het julle Bybels by julle, dat ons saam kan lees, en indien nie kan julle miskien later net weer hierdie gedeeltes lees en in context plaas. Nou kom ons lees vers 21 van hoofstuk 3, maar nou is die geregtigheid wat God buiten die wet om geskenk het, of bekend gemaakt het, met ander woorde, die wet speel nie meer een rol in die verlossingsplan van God nie. En daarvan getuig die wet en die profete. Dit is die geregtigheid deur die geloof in Jesus Christus, die geregtigheid wat God skenk aan almal wat glo. Daar is geen onderskeid nie, want almal het gesondig en hulle het nie deel aan die heerlikheid van God wat vir die mens bestem is nie. Maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, in sy genade, geregverdig deur die verlossing in Jesus Christus. Hom het God gegee as offer, wat deur sy bloed versoening bewerk, vir die wat glo. En daardeur het God getoon dat hy regverdig is. En dan praat hy in vers 26 van die offer. Nou, ek bedoel duideliker as dit, kan die mens dit amper nie kry nie. Nie deur die wet nie, maar deur die genadige ingrype van God, deurdat hy deur die bloed van Jesus Christus vir ons versoening bewerk het, sodat ons geregverdig voor God kan staan. Nou, as julle mooi geluister het na hierdie opsomming, sou julle 'n paar kernwoorde gehoor het. Eintlik is Paulus hier besig om 'n prentjie te skets. Hy sê daar is vyandskap tussen mens en God. En destyds, as daar so iets gebeur, moet daar versoening plaasvind. En die versoening is gewoonlik bewerk tussen die twee families, die twee strydende partye, deur 'n derde party, deur iemand anders, wat inkom en die twee partye nader aan mekaar probeer bring deur onderhandelinge. En die persoon behoort eintlik met sy een voet by die een party en met sy ander voet by die ander party te staan, om te hoor wat elke party se griewe is en hoe hulle voel die saak opgelos moet word. En nou kom Paulus en hy gebruik die typiese samelewingsbeeld, almal het dit geken, dis hoe jy probleme oplos, gebruik hy om te verduidelik hoe ons as gelowiges met God versoen is, met ander woorde hoe ons by mekaar gebring is. En hy sê die derde party wat ingegryp het, is Jesus Christus. Hy is God en mens, hy kan al twee partye verteenwoordig en regverdig wees teenoor al twee partye. Nou, die eerste punt wat ons hier gesien het, wat ons moet noem, is dat God het getoon hy is regverdig. Hoekom? Omdat hy gesê het, mense kan nie sommer net weer vriende word met hom nie. En dit het Jesus geweet. En daarom in daai sin word gesê, Jesus het sy met sy bloed ons vrygekoop, hy het sy bloed vir ons gegee. Met ander woorde, in die onderhandelinge het God gesê, hierdie mense het so teen my gesondig, hulle het so teen my gedraai, dat hulle eintlik behoort te sterf, hulle behoort dood te gaan.
En toe kom Jesus en hy sê maar, laat ek in hulle plek doodgaan. Met andere woorden, laat hulle u terugbetaal deur 'n lewe te gee. En daarom is die bloed van Christus nodig. Dis eintlik in hierdie ooreenkoms om die regverdigheid van God, dat mense wat teen hom sondig moet sterf, om daardie regverdigheid te laat geld. Jesus het met sy bloed ons vrygekoop. En dan word die woord geregtigheid, veral hier in die begin, he, ons is buite die wet om geregverdig. Die woord verwys na 'n tipiese hofsaak. Jy kom voor die hof luister na jou die klag, luister na jou verdediging en dan word jy of skuldig bevind of geregverdig, vrygespreek. Met ander woorde, in hierdie versoening, in hierdie bymekaar kom van die mens en God, kom daar 'n ekstra dimensie by, naamlik dat as ons voor die regterstoel van God verskyn, is daar geen klag meer teen ons nie. Is alles betaal. Staan ons regverdig voor God. Nou dis eintlik die prentjie van hoe Paulus verlossing sien. Hy sien dit naamlik as mense in vyandskap met God, maar God wat in liefde kom en 'n plan maak, deurdat hy 'n derde party Jesus stuur om versoening te bewerkstellig, al kos dit Jesus sy eie lewe, sy bloed, en dit beteken dus, as ons voor die regterstoel van God staan, is ons geregverdig. En daarom sê hy direk in hoofstuk 3, as hy nou aangaan, in 27 en verder aan, sê hy, julle moenie roem nie. Julle moet nou nie sê, kyk hoe goed is ons, ons is nou weer deur God aanvaar nie. Waarop ons kan roem is op die liefde, die genade, die ingrype van God, wat 'n plan gemaak het, naamlik, en nou kom ons by die derde belangrike begrip, naamlik dat as ons glo in Jesus, word ons deel van hierdie wonderlike plan van versoening, van regverdigmaking. En die woord geloof is eintlik nie iets waarop 'n mens kan roem nie, is nie jou eie werk nie, maar is ook eintlik 'n gawe van God, in die sin dat geloof eenvoudig dit beteken, jou geestelike oë en jou geestelike ore gaan oop, en jy word bewus van God, van wat Jesus Christus vir ons gedoen het, en wat dit vir jou beteken, en jy stort jouself eintlik, as ek die woord kan doen, want dit is eintlik wat dit beteken, jy stort jouself eintlik in die hande van God, en sê, Here, U is my God, Jesus, U is my Here, en U werklikheid word my werklikheid. Met ander woorde, is eintlik 'n eksistensiële, 'n persoonlike verandering, waarin jou geestelike oë en ore oopgaan, en jy deel word van hierdie wonderlike werklikheid van God. Ek sê deel word daaraan, met ander woorde, jy kry sy versoening, jy kry sy geregtigheid. So geloof is eenvoudig maar die oopgaan van jou geestelike oë en jou ore om God raak te sien en deel te word van sy werklikheid. Dink maar nou terug aan wat ons verlede week gesê het oor die sonde. Onsself kan nie by God uitkom nie. Ons het gesien dat die essensie van sonde, nou is die mens wat na homself keer, die mens wat in hierdie skepping vasgevang word, in sy eie belange. Ons het gesê, dit word genoem die ou menslike vlees, die sarks. Jy word hier in hierdie werklikheid vasgevang, en jy kan nie hierdie werklikheid van hierdie wêreld oorkom nie, en daarom val jy in die sonde. En nou kom geloof, en jy maak jou oë oop, dat jy uit hierdie werklikheid kan ontsnap, en God kan raak sien. Daarom sê ek dikwels dat, jy weet, as 'n mens nie God sien nie, as God nie vir jou werklikheid is nie, met ander woorde, as jy nie glo nie, dan beteken alles wat ons sê,
Alles wat die Bijbel sê, eintlik vir jou niks, want jy bly vasgevang in hierdie aardse werklikheid. Geloof is die manier waarop God jou oë oopmaak vir sy teenwoordigheid in hierdie wêreld. En daarom word geloof op ander plekke die genadegawe van God genoem. Met ander woorde, die gawe wat hy aan jou gee uit genade. En dit is interessant dat dit dieselfde woord is as wat ons praat van die genadegawes van die Heilige Gees. Met ander woorde, die gawes wat die Heilige Gees vir jou gee. God gee vir jou ook so 'n gawe, naamlik geloof. Maar toe ons begin het, naamlik in die eerste aflewering, het ons gesê ons moet onthou, Paulus skryf binne 'n konteks. Hy skryf nie 'n boek wat eintlik kan 'n mens sê so bo alles uitsweef, algemene waarhede nie. Hy was baie bewus daarvan dat hierdie gemeente uit die Jodendom uitgegroei het. Met ander woorde dat die Christene sterk wortels het in die Jodendom. En daarom sou daai Christene wat uit hierdie Jodendom uiteindelik uitgekom het, sou hulle natuurlik gevra het oor wat van die wet. Die hele Jodendom se verlossing, hierdie kontak met God, is aan die wet gekoppel. Hoe kan jy nou sommer kom en sê, maar geloof is nou die manier? Wat maak geloof belangriker as die wet? En nou skryf Paulus in hoofstuk 4 oor hierdie probleem. Hy spreek hom aan. En hy kom in hoofstuk 4 en hy begin so, hy sê, wat moet ons nou sê, was die geval met ons stamvader Abraham? As Abraham op grond van sy dade geregverdig is, dan word as hy 'n wet gehad het, hy die reg opgetree, dan het hy 'n rede gehad om te roem, maar nie by God nie. Wat sê die skrif? Luister nou. Abraham het in God geglo en God het dit vir hom as geregtigheid gereken. Nou Abraham was natuurlik lank voor Moses daar. So was daar 'n verlossingsplan voor die wet van Moses? Natuurlik. Kyk na Abraham, sê Paulus. Abraham is deur God regverdig verklaar, dis tot geregtigheid gereken omdat hy in God geglo het. Geloof is die instrument waarmee Abraham eintlik sy verhouding met God herstel het. Geloof het sy oë oopgemaak vir die werklikheid van God. En toe het sy lewe verander. Toe het hy geweet, God sal sy beloftes nakom. Hy het selfs 'n verbond met God gesluit. En ons weet die besnydenis was die teken van hierdie verbond. En dis die tweede ding wat Paulus hier aanspreek. Hy sê, die Jode sou hom gevra het, maar wat van die besnydenis? Dis dan ons belangrike teken dat ons Jode is. En dan kom Paulus en dan redeneer hy hier in die tweede gedeelte. Hier van vers 10 af, dan sê hy, wanneer is dit vir hom toegereken, na die geregtigheid, toe hy reeds besny was of toe hy onbesnedene was? Nee, nie toe hy besnedene was, besny is nie, maar toe hy onbesnede was. Met ander woorde, die geregtigheid, die herstel van die verhouding met God, het plaasgevind voor die verbond en die besnydenis en al die reëlings met Abraham getref is. Geloof is nie afhanklik van wat volg nie, met ander woorde van die besnydenis en al die dinge nie. Geloof was daai gebeure tussen Abraham en God waar hy God erken het en soos ek net nou gesê het, homself in God se hande gestort het. En daarom is die besnydenis ook nie vir die Jode, ag vir die heidene, 'n noodsaaklikheid nie. Die Jode by die vergadering daar in Jerusalem reg aan die begin van die kerk se geskiedenis was dit 'n probleem. Moet die heidene soos die Jode optree of nie? En daar het Paulus gesê, soos ons hier in hierdie argument sien,
nie die wet nie, ook nie die besnijdenis nie, maar die geloof, hierdie geloofsplan wat God gehad het, was die belangrikste. En daarom is ons als Christene vandaag los van een wettiese godsdienst, ons word nie besnijd nie, ons is wet, los van die Joodse koswette. Hoekom? Omdat God een ander plan gemaakt het, wat door geloof in Jesus Christus werk. Ons moet naar Jesus Christus kyk. Hy is die een wat alles kon verander het en nie meer naar die wet en al die reels en die dinge nie. So hier sien ons dus hoe die vroege kerk, hoe Paulus hulle bewys het of geargumenteer het, hoekom die wet en die besnijdenis en al die Joodse dinge niet meer belangrijk is nie. So mens voel jouself eindelijk so deel van hierdie oorspronkelijke gesprek, wat jou laat verstaan hoekom jy is, wie jy is, as jy sê jy is een gelovige. Maar nou die laaste ding wat hy hier in hoofstuk 4 eindelijk sê oor Abraham, is geloof laat jou God niet los nie. Jy bly hoop, jy bly vaststaan in sy beloftes. En dan gebruik hy die hele argument van Sara. Ons kan dit daar kry van hoofstuk 4:19, hoofstuk 4 vers 19, kan ons dit lees. Abrahamse vrou was baie oud en hy ook, daar was geen kans meer dat sy regtig 'n kind kon kry nie, natuurlikerwys gesproke nou nie, ne? En toe, nou staan daar in vers 18, toe daar geen hoop meer was nie, het Abraham nog gehoop en geglo, en so die vader van baie nasies geword, volgens die belofte, so sal jou nageslag wees. En dan vertel hy daar in vers 19 die verhaal van Sara, en dan sê hy, hy is in sy geloof versterk, net aan God die eer gegee, toe Sara een kind kry. Vers 21, hy was ook ten volle oortuig, dat God mag het om te doen wat hy beloof het. En hierdie sterk uitspraak, wat ons hier kry, is eindelijk bedoel vir ons as gelowiges om te sê, jy hoef nie te twyfel aan jou saligheid nie. Jou saligheid rus op die beloftes van God, soos ons dit in die skrif lees. Eenmaal een kind, altyd sy kind. As jy jou in geloof in die hande van God stort, dan hou God sy beloftes, hy los jou nie. Daarom kom Paulus later in hoofstuk 8 vers 30, dan sê hy, wie kan ons skei van hierdie liefde? Dan sê hy niks nie. Hierdie liefde van God is onfeilbaar. Daarom is het ons belangrijk dat ons besef, ons geloof as Christene is gebaseer op hoop. En wat is christelike hoop? Het is nie iets soos ek hoop het reën maar nie. Nee, in die Bybel is hierdie woord hoop eindelijk iets wat reeds, of wat jy weet, reeds weggeberg is. Dit is verseker dat dit gaan gebeur. Jy weet net nie wanneer nie. En omdat jy nie weet wanneer nie, hoe noem jy dit hoop? Jy kyk met verwagting, maar met sekerheid uit na die toekoms, wanneer hierdie beloftes van God ook vir jou gaan waar word. Toe God vir Abraham gesê het, maar Sara gaan kinders hê, al wat hy gehad het, is die woord van God. God het gesê, Sara gaan kinders hê. En daarom, toe hy sit en wacht, daar voor sy tent waarskynlik, sê nou maar, wanneer gaan hierdie kinders kom, of die kind kom, het hy net hoop gehad. Ek weet dit gaan gebeur, ek weet net nie wanneer nie. En daarom moet ons as gelowiges nooit wankel in ons geloof nie. Dit sê Paulus ook hier, ons moet weet dat God hoop vir ons gegee, met ander woorde hierdie sekerheid van sy beloftes, wat op die toekoms gemik is, ons moet maar net in geduld en volharding op daardie
vervulling van Godse beloftes wag. Maar dit bring ons nou nog een stapje verder. In hoofdstuk 4 vers 23 en 24 is eindelijk die bruggedeelte. Kom ons lees het net saam, want dit is eindelijk, nou nadat hy gepraat het van die geloof wat ons laat versoen met God en ons gerechtigheid gee door alles wat Jesus Christus gedoen het, skryf hy die volgende. Sê, dit moet julle nie vergeet nie. Dat dit vir hom, dis nou vir Abraham, as gerechtigheid gereken is, is nie net terwille van hom opgeteken nie, nou hierdie verhaal nie, maar ook terwille van ons. Daarom het ek nou net gesê, dis ons hoop, ons het die beloftes van God en ons moet nie wankel in daar die geloof en hoop nie. Maar is opgeteken terwille van ons vir wie dit toegereken sal word, ons wat in God glo, wat vir Jesus ons Here uit die dood opgewek het. Hy is vanweë ons oortredinge oorgelewer en hy is opgewek sodat ons geregverdig kan word. Nou geliefdes, daar hoor ons weer soos die gedeelte wat ons gelees het toe ons begin het. Jesus is ons verlossing. Hy is ons versoening. Lees ons het weer hier. Jesus het terwille van ons oortredinge gesterf. In sy onderhandelinge met God, was hy die een wat die prys, wat ons eintlik vir God moes terugbetaal, wat daai prys vir ons betaal het, sodat God kan sê, goed, al die probleme tussen ons en hom is opgelos, omdat Christus het opgelos het. Sentraal hier is natuurlik die opstanding, want dit het God se krag gewys. Ons kan ook in daar die hoop op die opstanding lewe. God is die God van lewe, die God wat nuwe lewe gee en die God wat mense kan opwek uit die dood, soos hy met Jesus gedoen het. So ons geregtigheid, ons vryspraak hou in dat ons vir ewig saam met Jesus in geregtigheid by God kan leef. Nou geliefdes, een mens kan nou maar sê wat jy wil, maar so'n boodskap is alles oortreffend. Om te weet, ek sit hier in my sitkamer, ek praat met u via die elektroniese media, en ons allemaal saam weet, ons gaan ewig saam met God leef. Die dood is nie die einde nie, swaar kry is nie die einde nie, pyn is nie die einde nie. Die einde is 'n wonderlike opstanding saam met Jesus om vir ewig by God te bly. En ons het dikwels, dink ek, so bietjie ons perspektief op hierdie wonderlike werklikheid wat vir ons wag, dat ons perspektief daarop bietjie verloor het. Eintlik, en ek sê dit nie ligtelik nie, behoort 'n mens, as jy jou einde nader, as jou einde nader kom, behoort jy eintlik vir jouself te sê, ek wonder, wat wag nou? Want wat daar wag, is die groot belofte van God, dat jy saam met hom sal wees. En persoonlik is ek nogal opgewonde, om te sien hoe dit gaan wees. Maar kom ons kom dan nou by hoofstuk 5, wat so bietjie 'n oorgangshoofstuk is. Hy het nou gesê, ons het deur geloof geregverdig, dis wie ons is. En nou gaan hy so bietjie verder, om nog een of twee probleme rondom hierdie identiteit, wie ons is, te beskryf. In hoofstuk 5 kom hy, en die eerste 11 verse is eintlik wonderlike verse, want hy kom in die eerste 2 verse, dan sê hy, aangesien ons nou deur die geloof geregverdig is, so jy sien, ons, julle verstaan nou, ons is geregverdig, sê hy. Wat nou, hy sê, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in geloof ook vrye toegang gekry, tot hierdie genade. En dan sê hy, ons verheug ons ook in die hoop,
op die heerlijkheid wat God voor ons bestem het. We sien julle sê, dit is jou leven, vrede, hoop, verwachting, vrye toegang tot die genade van God. Geliefdes, hierdie woorde beskryf allemaal die toevou van jou as gelovige in die genade, liefde, hoop van God, vrede van God. Maar nou sal die mens ons skepties aangekyk het en gesê het, maar wat van swaar kry, jy praat nou so van dit, dit klink baie wonderlik, dit klink of jy half as gelovige op 'n wolk moet zweef. En nou kom hy in hoofstuk 5 vers 3, en gelees het gerus, sê weet jy, julle gaan ook swaar kry. Ek sê nou in hierdie wêreld is gelovige christene nie vry van swaar kry en stryd nie. Maar dan kom hy en sê, maar weet jy ook, dit is positief. Want hierdie swaar kry, dit kan julle lees in vers 3, kweek volharding. Met ander woord, as jy swaar kry, dan moet dit jou oë oopmaak vir die belofte van God waarop jou hoop gebaseer is. Met ander woorde, jy moet sê, maar ek bly volhard. Julle gaan my nie van hierdie beloftes van God afkry nie. Dit bly die fundament van my lewe. So in 'n sekere sin is swaar kry die leerskool van God. Daar leer hy jou om eintlik te verstaan hoekom jy moet vashou en bly vashou aan sy hoop en sy beloftes. En dan volharding kweek egtheid van geloof. Want die oomblik wat jy so vashou in God, dan word hy net vir jou meer werklik. Jy sien hom net beter raak, net geloof, jou geloofsoe, fokus net sterker op hom, want in hierdie swaar kry is jou kragte miskien min, maar sy krag is baie, en daarom fokus mens dikwels op swaar kry, meer op God, om uit sy krag te put. Swaar kry is die leerskool van God, want dit leer jou om aan hom vas te hou, en om helderder te sien. En dan sê hy, die egtheid van die geloof kweek hoop. Dit maak jou opgewonde oor wanneer God gaan kom en jy ewig saam met hom kan lewe. En hierdie hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Hy sê, hierdie ding kom nie net van een kant af. Nie is jy nie, nie jy wat in swaar kry net moet vashou en probeer op God fokus nie. Alles behalwe. God hou ook aan jou vas. Sy liefde, sy dra van jou deur die swaar kry, bly deel van jou lewe. Deur die Heilige Gees is hy by jou. Daarom hoef ons nie daar ver te kyk nie. Ons kan wel die hoop hê op in die verwagting op die ewige lewe saam met God. Maar ons kan ook hier binne in ons kyk na God se liefde en teenwoordigheid wat ons wil dra, wat ons wil krag gee, wat ons deur swaar kry wil dra tot ons eind uit by sy hoop uitkom. Is dit nie 'n wonderlike boodskap wat Paulus hier vir ons gee nie? God se liefde wat na ons toe kom en ons help om te bly volhard in sy beloftes. Maar dan kry ons in hoofstuk 5 vers 12 ons laaste gedeelte vir vandag. Dit gaan namelijk oor Adam. In die eerste paar verse, jy moet kyk daar van vers 12 af tot so ongeveer vers 14-15, praat hy oor Adam. En dan sê, weet jy waar kom die sonde vandaan? En dit weet ons allemaal, he. Hy gaan terug na die skepping toe en sê, daar by die skepping, daar die moeilikheid begin, want Adam was ongehoorsaam. Hy het oortree, hy het nie God se wil gedoen nie. En toe hy dit doen, is sy hele nageslag uiteindelik onderwerp aan wat met hom gebeur het. Hy het gesterf. En so is die dood ook deel van sy nageslag, sy lewens. Hy is geoordeel vanweë sy sondes. Hy is uiteindelik dood vanweë sy sondes. Die dood, sonde dood het hom vasgevat.
En nou kom Paulus en sê, weet julle hoekom is Jesus so belangrik? Want ek dink baie mense, ek self onthou toe ek in katekisasie was, en toe ek so 14 jaar oud was, het dit my baie gepla. Hoekom kan een man, wat gesterf het aan 'n kruis, die hele wereld red? Wat maak hom, jy weet, hom so belangrik, dat hy eintlik die hele biljoene mense se sonde op hom kan dra? Hoe werk dit? In hierdie verse, hoofstuk 5 vers 12 verder aan, antwoord Paulus dit. Paulus sê, weet jy, soos Adam die menselike geslag begin het, en eintlik deur sy oortreding en sonde en dood hulle hele toekoms bepaal het, so kom Christus en hy maak 'n nuwe familie. Hy maak 'n nuwe geslag. 'N geslag wat deur sy gehoorsaamheid weet wat gehoorsaamheid is. Wat die genadegawes van God geloof en die dinge in 'n lewe kan hê. Wat deur genade regverdig maak en al die goed waaroor ons vandag gepraat het. Deur al daai dinge in 'n lewe te hê, die nuwe geslag van God te word. Die geslag wat op pad is na die ewige lewe saam met God. Daarom het een man die wêreld verander. Want hy die familie van God, die mense van God en hoe hulle is en wat hulle doen, het hy begin en deur sy krag en sy opstanding, deur sy offer, draai hierdie geslag tot aan die einde. En geliefdes, met hierdie mond vol, moet ek sê, het ons nou aan die einde gekom van hierdie derde aflewering. Ek wil miskien net weer sê wat vir my die mooiste, belangrikste is. Ons was in sonde en ons het die Here nodig gehad. En mense kan nou maar sê wat hulle wil, kan 'n mens beledig en kan sê mense is 'n heigelaar omdat jy sê maar jy is 'n Christen en jy dink jy's beter as ander en dit is nie so nie. Ons het niks om te roem nie. Maar ons het 'n God waarop ons kan roem, wat ons regverdig maak, wat die plan gemaak het om deur Jesus ook vir ons verzoening te gee, dat ons sy kinders mag wees. Leef uit hierdie evangelie. Bly hoop op dit wat God vir jou beloof het. Tot volgende week. Tot ziens.